Kleinskaalse vissers is so deel van die Weskus soos kreef en snoek. Die unieke groep mense met hulle eie kultuur en gebruike staar echter groot uitdagings in die gesig, hoofsaaklik weens regeringsbeleid en groot maatskappye wat honderde ton vis en ander seekos uit die see haal. Die Prontuitspan het by hulle gaan inloer om te gaan vaststel wat die omvang van hierdie uitdagings is. Moenie Prontuit maandag aan 10:00 op Kyknet misloop nie.